Goeiemôre broer en suster. Ek glo julle werk. Ek groet julle vanoggend weer in die kosbare naam van ons Here Jesus Christus. Ons prys hom vir hierdie pragtige dag, vir die voorreg om weer eens bietjie brood te breek op hierdie splinter nuwe skepingsdag van die Here. My liewe broer en suster, ek weet dat ons almal het 'n baie besige program en 'n mens se lewe is soms so haastig en so bedrywig. Maar ek wil jou graag vandag uitnooi om weer eens net tyd te maak vir jouself, jou telefoon af te sit, vir jou lekker koppie koffie of 'n koerank of 'n koppie tee te maak en te luister wat vandag van die Here op my hart kom sit. En vir my is dit absoluut 'n voorreg om net dit wat die Here op my hart lê, die boodskap na julle toe te kan bring. Soos ek altyd sê, ek is nie jou leier nie, ek is nie jou baas nie, ek is absoluut niks. Verstaan jy, ek is 'n broer en jy is 'n suster of 'n broer en suster in die Here Jesus Christus van my. Ek is maar net deel van die een liggaam van Christus en ek het my gawes van die Heilige Gees af ontvang en die Here het my opgeroep om hierdie spesifieke werk vir hom te doen. En al wat ek doen, ek kry die opdragte, ek sit geloof in my voete en ek doen wat die Here vir my sê. Alles in gehoorsaamheid. Ek is nie hier om jou in 'n rigting te forceer nie. Ek is ook hier om my wil op jou af te dwing nie. Ja, dit is my begeerte in my hart dat almal sal luister en almal huiswerk sal gaan doen, terugbeweeg op God se vlak en dat die Here se woord en sy saad baie hard en duidelik in jou hart sal val vandag. Soos ek sê ook, dit is vir die Here ook belangrik dat sy woord sal verkondig word. En dit is vir jou belangrik as jy om die lewe ook te geniet hier buite, maar om altyd seker te wees dat jy weet waarheen jy gaan. Jy moet elke dag lewe of dit jou laaste dag is. En dis wat baie belangrik is. Jy gaan baie leer uit hierdie leerstelling uit wat die Here op my hart kom druk het vandag. En ek glo en vertrou ook dat die Here in jou hart gaan werk. En jy gaan ook vandag gewaarsku word. Gewaarsku op 'n mooi manier met 'n eerbiedige vrees, liefde en respek. Om respek te hê, nie net vir God nie, maar vir sy woord. Om dit te gehoorsaam en te besef en te weet ook hoe vinnig kan ons foute maak. Ons almal is swakkelinge, ons almal maak foute, maar dit is belangrik dat jy wat vandag aan die ander kant van hierdie voice out of hierdie video sit, dat God se genade is elke dag daar vir jou. Die bloed van Jesus is elke liewe dag vir jou, is 'n dag, 24 uur, 7 dae week, 365 en 'n kwart dag, vir die res van jou lewe. Elke dag wat jy op hierdie aarde loop, op hierdie aardbol is, het jy elke dag geleentheid en kans om jou lewe met die Here reg te maak en genade te ontvang deur die krag van die Heilige Gees verlos en vrygemaak te word en deur die bloed van die Lam gesuiwer en skoon gewas te word, witter as sneeu. Hoekom? Omdat die Here ons lief het, omdat die Vader in die hemel ons so lief gehad het, dat hy sy enigste gebore seun gestuur het om vir elkeen wat in hom glo, nie verlore te gaan nie, maar dat ons die ewige lewe saam met God sal ontvang. Geloof speel natuurlik 'n absolute groot rol, maar ook om op die einde van die dag as direkte verteenwoordiger van God se koninkryk 'n voorbeeld te stel en 'n verskil te maak hier buite. Ek het 'n paar gawes van die Gees van die Here af ontvang volgens 1 Korintiërs 12 vers 1 tot 11. Om die woord van wysheid te deel is een van daai gawes en ek doen dit met liefde. Ek doen dit omdat ek omgee vir jou, omdat ek respek het vir jou, omdat ek weet vir die Here is jy ongelooflik kosbaar en ons lewe in snaakse tye hier buite. Ons sien baie probleme, baie uitdagings hier buite. Ons sien hoe roer Satan die pot van geweld, haat en misdaad en rassehaat en wraak en haat en onvergewensgesindheid. Ons sien hoe hy besig hier buite, want sy mikpunt op die einde van die dag, hy gaan klaar hel toe, hy en 'n derde van sy engele, van die gevalle engele wat uit die hemel uitgewe. Hulle gaan klaar hel toe. En sy doel en sy plan op die einde van die dag is om vir jou saam met hom te vat. Op die einde van die dag, as jy geestelik kyk na alles, gaan alles oor twee koninkryke hier buite. God en Jesus se koninkryk en natuurlik Satan, die anti-kris se koninkryk. Dis hoe dit lyk in gees. En ons mense, ek en jy, elke siel op aarde, wit, bruin, swart, man, vrou of kind in hierdie land en hierdie wêreld, ons is in die middel. Verstaan jy, en ons moet keuses maak na watter kant toe ons kan gaan. En dis hoekom jy kan of warm wees of jy kan koud wees of jy kan in die middel wees. Dis jou keuse. Maar ja, my liewe broer en suster, ek wil nie tyd mors nie. Ek wil dit wat die Here op my hart gelê het natuurlik op die tafel bring. Dis my werk. Dit is wat ek vir die Here doen en dat ek ook
baie lief vir die Here. Ek gee baie om vir my werk wat ek doen. Ek vat dit verskriklik ernstig op en vir hom is dit belangrik dat dit wat ook al op my hart gelees, dat ek dit na die tafel toe sal bring. Ja, en daarvoor kry ons baie geestelike aanvalle, baie aanslagte, veral in gees, maar ook die uitdagings wat ons hier buiten vlees het. En ja, my, soos ek altyd maar bid, is dat ek die Here vertrou, dat die Here 'n wag voor my mond sal sit, my tong sal knoop, en dat hy natuurlik die woord op my tong sal en my gedagtes sal verhelder, en dat hy deur sy Heilige Gees wat binne my lewe die praatwerk deur my sal doen, en dat die Vader in die hemel en ons koningbroer en rolmodel Jesus Christus daardeur verheerlik sal word. Dit is my missie, dit is my doel, dit is my plan, dit is hoekom ek my tyd op sy sit, op sy sit om vandag 'n boodskap te bring vir jou. Ek het 'n afspraak met jou, die Here het 'n afspraak met jou. En ek bid vandag, soms moet jy jy kan die lewe geniet, dis hoekom ons daar is. Maar jy moet spasie maak om te groei in jou verhouding met die Here. Jy moet spasie maak om te kyk hoe staan jou sake met die Here Jesus Christus. Verstaan, dit is baie belangrik, sodat jy reg is elke dag van jou lewe, wanneer jou tyd aanbreek, wat die Here jou kom haal, wat jy die tydelike met die ewigheid verruil. Dit is waarvoor ons lewe. Ons kan nie uitstel nie, ons weet, jou lewe kan binne sekondes verander word. Is baie uitdagings hier buite en vandag sien hierdie leerstelling as ook 'n vermaning, sien dit ook as 'n baie baie duidelike waarskuwing uit God se woord uit en vat dit vandag nie as 'n belediging nie, nie as 'n aanval nie, sien dit vandag as 'n uitreik van liefde en omgee na jou en dat jy sal dit wat vandag op die tafel sit, dat jy sal gaan huiswerk doen en kyk na jouself. My liewe broer, suster, ek praat vandag oor jou woorde wat baie krag dra. Woorde dra baie krag. Jy weet my liewe broer en suster, ek hou daarvan om die realiteit wat ons sien wat om ons gebeur na die tafel toe te bring. Ons sien na die algemene probleme in ons samelewing as ons kyk na uitsprake onder mekaar. As ons sien, maak nie saak of jy wit brein of swart, 'n man, 'n vrou of 'n kind is nie. Ons sien wat die krag van uitsprake het op die mensdom van vandag. En ek wil vandag vir jou sê, luister lekker wat die Here vandag op my hart gesit het. Jy moet besef en jy moet weet dat met woorde, met jou woorde, met my woorde, met dit wat ander mense uitspreek hier buite, met woorde kan jy 'n boom plant hier buite, as ek dit so 'n beeldspraak vir jou kan bring. Jy kan met woorde kan jy 'n boom plant. Jou woorde is die saad wat geplant word hier buite. Baie, baie belangrik. Eerstens kan jy met jou woorde 'n vrugbare boom plant vol vrugte en blare, of jy kan 'n onvrugbare boom plant met dorings en takke. Verstaan jy? Jy kan lewe of dood is in die mag van die tong. Dis wat die woord van God ons leer. Maar die Here gaan vandag deur hierdie leerstelling gaan die Here vir jou wys hoe kragtig woorde is. En dat ons nie altyd besef en weet hoe kragtig dit is nie. Ons onderskat dit totaal en al, omdat ons altyd vleeslik kyk na dit en nie geestelik kyk nie. Jy is baie belangrik dat jy sal besef en weet, as jy vandag jou hand opsteek en jy sê vir my, Kurt, ek is 'n Christen en ek glo met my hele hart, my hele siel, my hele verstand, met al my krag, dat ek die Heilige Gees ontvang. En wat ek vandag vir jou sê, die Heilige Gees wat jy ontvang, het mense soos Moses ook ontvang, het mense soos Elia en Elisa en Jesaja en Jeremia en Esegiel, al die profete, het mense soos Jesus Christus en Paulus en Petrus, Stefanus, Filippus, het hulle ook dieselfde Heilige Gees ontvang. En dis baie, baie belangrik dat jy sal besef en weet, dat met daai gees binne jou, het jy baie voordele, maar jy het ook baie nadele. Jy kan baie skade veroorsaak of jy kan baie goeie werk doen as direkte verteenwoordiger van God se koninkryk. En dis belangrik dat jy moet besef en weet dat die woord sê as jy jouself nie kan verloon nie, kan jy Jesus Christus nie volg nie. Nou as jy in jouself verloon het, dan is God in beheer van jou lewe. Verstaan, hy is die fondament, riglyn en kompas van jou lewe. En hierdie woorde dra baie baie krag. Soos jy sal agterkom as jy saam met my luister. Ek gaan hierdie leerstelling vinnig maak. Ek gaan nie lank praat nie. Maar dit is belangrik dat jy vandag die erns sal besef van elke woord, elke letter wat uit jou mond uitkom. En dat jy moet besef en weet dat jy gaan baie, baie groot, jy moet dit sien as 'n waarskuwing. En dat jy sal moet begin verantwoordelikheid vat vir dit wat uit jou mond uitkom. My liewe broer en suster, die woord sê dit is wysheid om die Here te dien, insig om die sonde te vermy.
Maar ek kan vandag vir jou sê, jy moet altyd dink voor jy praat, dink voor jy optree, met wysheid dink en optree, want jy kan skade maak, jy kan baie, baie skade maak. Onthou altyd in jou hart, in jou achterkop, dat ons God, as jy dieselfde God aanbid en dien, wat ek aanbid en dien, ek is God van Abraham, Isak en Jakob, koning van volke, van nasies, wat gister, vandag, môre, altyd dieselfde is. As jy dieselfde God aanbid en dien, wat ek aanbid en dien, moet jy besef en weet, hy het alles en allemaal geskape, elke korrelkie sand, elke druppel water, elke boom, elke blaar, elke vrug, die see en alles daar in, die land en alles daar op, die hemel en alles daar bo, elke mens, elke dier, daai God wat ons aanbid en dien geskape, ons God het tot vir Satan en sy hele bose koninkryk ook geskape, sy bose magte, maar dit was hulle eie kees om in opstand en hoogmoed teenoor God te kom. Hulle wou nie onder Godse gesag kniebuig nie. Vader het vir Satan met hy derde van hy engele, hy gevalle engele, uit die hemel uit gewerp. En soos 'n bliksemstraal het hulle op hierdie aarde neergeval. En ja, my liewe broer en suster, jy kan hulle nie sien nie, want jou gees is oog is toe. Maar hy baie, baie belang, maar hy is hier tussen ons. En hulle gebruik die wêreld met al sy lekkernye om vir my en jou saam met hulle in die verderfe te trek. Jy moet dit weet, dis die basis van Christenskap, dis die basis van ons geloof, dat jy moet besef en weet, ons God het alles en allemaal geskape, ons God het tot vir Satan ook geskape, en dit was hulle eie kees om in opstand en hoogmoed teenoor God te kom. Nou, baie belang, die Bybel sê vir jou in Efesiërs 6:12 en 2 Korintiërs 10 vers 3 tot 5, wie jou ware vijand is. En ek sê vandag vir jou, as jy uitbeweeg hier buiten en jy vervloek 'n swart mens, jy vervloek 'n bruin mens, jy vervloek 'n wit mens, vervloek jy in der werklikheid Godse skepingswerk. En jy moet pas op dat jy nie op die einde van die dag die man speel in plaas van die bal. Alraai, baie belang, want hou Satan kan jou geestelik aanval, maar hy kan jou ook vleeslik deur mense aanval. En dis waar hy mense as vesting misbruik om sy vuil werk te doen, of jy wit, bruin of swart is. Dis baie, baie belang dat jy die regte vyand sal beklei, en nie deur vleeslike tunnelvisie oë kykie, maar deur Godse oë na hierdie wêreld moet kyk. Jy moet oppas wat jy sê. God sal nooit sy eie skepping werk vervloekie, my liewe broer en suster. Ja, miskien in die ou verbond, toe Israel Godse volk was. Maar die nuwe verbond, onder die verbond wat deur Jesus se bloed beseël is, het Jesus die tafel vir ons almal gelyk gemaak. Jesus het Godse koninkryk aarde toe gebring. God is gees, ons moet God in gees aanbid. En dis hoekom die Here dit hard en duidelik gemaak het, dat jou vyand is in gees en nie in vlees nie. Jy moet dit reg kan hanteer. Verstaan jy, as 'n wit mens jou aanval, of jou slegs jou vervloek, of 'n swart mens kom val jou aan en maak jou seer en val jou aan, dis nie God se skepping werk wat die probleem is nie, dis die gees wat uit hom uit manifesteer. Dit is die ware probleem. En dis hoekom Jesus Christus vir jou kom leer het. As jy sê jy's 'n Christen, jy steek jou hand op en jy sê ek is 'n Christen, dis hoekom Jesus vir jou kom leer het. 'N boom word aan sy vrugte geken. 'N goeie boom kan die slegte vrugte dra, 'n slegte boom ook nie goeie vrugte nie. Jy moet dit verstaan, jy moet verstaan hoekom Jesus so iets gesê het, want op die einde van die dag onthou jou vyand is in gees en nie in vlees nie. Luister baie, baie mooi. So jy die mag in jou woorde, uit jou tong kan jy 'n boom plant, as ek dit so kan beskryf aan julle. Met jou woorde kan jy 'n pragtige boom plant, verstaan jy, 'n vrugbare boom met vrugte en blare, maar met jou woorde kan jy ook 'n onvrugbare boom plant met dorings en takke, verstaan jy? So, jy moet keuses maak in jou lewe wat jy met jou woorde doen. Nou, luister baie mooi wat die Here vir ons leer in sy woord in 1 Korintiërs 3 vers 6 tot 9. Luister mooi. Ek het geplant, Apollos het nat gegooi, maar dit is God wat laat groei. Dit gaan dus nie om die een wat plant of die een wat nat gooi nie, maar om God wat laat groei. Die een wat plant en die een wat nat gooi staan op gelyke voet. God sal elkeen beloon volgens sy werk. Ons is medewerkers in diens van God en julle is die saailand van God. Jy sien, jou woorde plant saad. Dit is wat ek hierdeur probeer vir jou sê. En jy kan of dood spreek en negativiteit en vervloek en sleg sê en beskinder. Jy kan daai keuse vat of jy kan jou woorde gebruik om seën en lewe te spreek. Baie, baie belangrik. So dis hard en duidelik dat daai skrif en woord hard en duidelik sê dat God sal elkeen beloon volgens sy werk. Ons is medewerkers in diens van God en julle is die saailand van God. So wat doen jy as jy vandag jou hand opsteek en jy sê vir my, Koert, ek is 'n Christen?
Hoe hanteer jy mense hier buite? Vertaai, hoe praat jy met hulle? Vertaai, wat spreek jy oor hulle lewe uit? Wat is jou, wat is die hoe kan ek sê, wat manifesteer uit jou lewe uit? Vertaai, verstoot jy mense deur jou woorde? Of trek jy mense nader? Verstaan jy, dit geld as jy op die paaie ry. Verstaan jy, as jy een van daai mense as 'n ou voor jou inry, dan vervloek jy die rook uit die persoon uit en jy vergeet wat jy gedoen het, want jy kom nie agter nie. Verstaan jy, so vervloek baie van ons wit brein en swart. Natuurlik almal hier buitekant ons land, ons verskillende kultuurgroepe. Maar ons kom nou daar, so nou dit is baie belangrik dat jy dit sal verstaan, dat woorde dra baie krag. Dit is vir die Here verskriklik belangrik dat jy vandag hierdie waarskuwing sal vat en sal groei in jouself, nie stagneer nie, maar sal huiswerk gaan doen, gaan terug tekenbord toe, gaan doen selfondersoek. Ek gaan julle ook baie help en lei. Ek gaan vir julle wys hoe doen ons dit, hoe word uitsprake bely vir al ons hierdie werk doen. Dit is verskriklik interessant en belangrik en ek weet in my hart, vandag gaan ek 'n saad in jou hart plant wat jou gaan laat groei in 'n volgende fase en stap in jou lewe wat jou geloof aanbetref, veral wat uitsprake aanbetref, maar jy sal sien hoeveel krag is in uitsprake. Ons lewe, my liewe broers en susters, ons lewe in 'n wêreld waar niemand mekaar kan gelukkig maak nie. Is ek reg of verkeerd? Jy sal altyd iemand kry wat kla. Jy sal altyd iemand kry wat ondankbaar is. Jy sal altyd iemand kry wat beter wetend is, wat sy wil op mense afdoen. Ons lewe in 'n tyd wat ons mekaar nie meer kan gelukkig maak nie. Soos byvoorbeeld, kom ons kyk na uitsprake oor sosiale netwerke. Kom ons vat 'n voorbeeld soos homoseksualiteit. As mense met mekaar praat op sosiale netwerke hier buite, maak nie saak watter platform jy gebruik nie, of kom ons praat oor rassehaat en politiek. Verstaan jy, my liewe broer en suster, ons sien, as jy sekere berigte oopmaak op nuusnetwerke, hoe mense mekaar slegs sê, verneder en vervloek en bespot en uitdaag en verneder en verstaan jy, dit in 'n land, as ons kyk na Suid-Afrika, wat 80% mense Christene is volgens die landse syfers. En dit wat ek vandag vir jou wil sê, ons moet begin kyk, ons moet begin selfondersoek doen en ons moet begin vir God vertrou dat sy perfekte wil in hierdie saak sal geskied, maar ons sal moet ondersoek doen. Ek dink elkeen van ons kan regtig getuienis lewer van mense wat jou sleg sê, of wanneer jy in konfrontasie met iemand kom, of dit 'n broer of 'n sister of 'n pa of 'n ma is, of 'n vriend is, of 'n werkgewer of werknemer, en veral in ons land wat diversiteit is, wat kultuurgroepe aanbetref, wat ons met wit brein en swart koppe stam, en die manier hoe ons dit hanteer, is totaal en al verkeerd. Ons het emosies, ons is nog steeds swakkelinge, ons is mense, maar dit gaan oor hoe jy dit hanteer, veral as jy jou hand opsteek en sê, maar ek is 'n Christen, ek is 'n hemelse kind. Ek is nie van die wêreld, van die aarde. Ek is 'n voorbeeld vir God se koninkryk. En nou moet jy oppas hoe jy dit hanteer. My liewe broer en suster, elkeen van ons kan praat. Ons sien hoe gaan dit op sosiale netwerke. Hoe sê hulle mekaar sleg en verneder en breek hulle af. Dit is nie 'n plesier nie. Dit is nie lekker om dit te sien nie. En dan besef jy hoeveel liefdeloosheid en onverdraagsaamheid is daar tussen ons mense. Definitief. Nou, tegnologie het natuurlik sy voordele en sy nadele, maar jy moet altyd met wysheid kan praat en optree. Dit is vir God baie belangrik. Ek sê altyd vir mense, stil bly is ook 'n antwoord. Dat baie kere wat ek aangeval word op my platform wat ek staan op vir Jesus verkondig, die woord verkondig, wat jy altyd iemand sal kry wat uitkom om jou te probeer verneder of bespot of jou uitmaak as 'n leenaar. Verstaan jy, Satan laat nie om geopenbaar te word nie, en daai mense gee ek natuurlik nie kos nie. Stil bly is ook 'n antwoord, en natuurlik dat ek my lei deur die Heilige Gees. Daar's 'n tyd vir praat en 'n tyd vir stil bly, en jy moet die geestelike aspek ook verstaan, hoe Satan geestelik jou kan aanval, maar ook deur mense. Jy moet dit is groei. Ek bedoel, ek het 7 jaar se ondervinding, en dis hoekom jy moet weet wanneer om te praat, wanneer om stil te bly. Definitief. Nou, almal praat negatief. Hulle is net soos die verkenners wat deur Moses en Aaron uitgestuur is. Dis genien. As jy 'n Christen is en jy praat elke dag net negatief en dood, en jy kan absoluut niks goeds in hierdie lewe rondom jou raak sien nie. Maak nie saak in watter land jy bly nie. Jy sal ewig negatief. Jy praat negatief, jy praat negativiteit, dood en vervloeking en waarsêry en leuns, en vertaai dit wat uit jou mond uitkom is net doringbome en takke. Dis al wat jy kan spreek.
Verstaan jy, dan is jy soos daai verkenners wat Moses en Aaron uitgestuur het. Hulle sien net alles wat negatief en sleg is. Dis wat hulle gesien het. Hulle het teruggekom, hulle het niks goeds gesien nie. Hulle het net die reuse gesien, die mense en hulle moet, weet jy wat, alles wat sleg is, het hulle terugvoer kom gee. Dit kan jy gaan lees in Numeri 13 vers 26 tot 32. Baie van ons, veral die wat sê hulle is Christene, tree presies so op. Hulle kan in hierdie land van ons, of waar jy ook al bly, kan hulle altyd hierdie negativiteit sien. Hulle kan net, ek wil amper sê, opbring en negatief en dood en vervloeking praat en daar's niks positief en vrug in hulle woorde nie. En dan steek hulle hande op en sê hulle is Christene. En dit is nie dat God van jou verwag as 'n Christen kind van God nie. Ek bedoel, ons dien die God wat in 6 dae hierdie hele wêreld gemaak het, hierdie hele heelal. Ek en jy kan eers saam dink hoe groot en massief en heilig hy is nie. En ons maak God so piep klein. Dis wat jy doen as jy alles negatief en dood en jy kan nooit iets goeds praat nie. Party mense is met negativiteit aan mekaar gesit. En ek weet, as jy na realiteit kyk wat in ons land aangaan, is daar niks om oor positief te praat nie. Verstaan jy dit? Alles val letterlik en figuurlik uit mekaar. Daar is nou absoluut niks wat vooruit gaan nie. Maar jy as Christen kind van God moet nog steeds opstaan en begin eerder seën spreek en die positiewe in die negatiewe sien. En weet jy waar is die positiewe en die negatiewe? Dat daar hoop is in Jesus Christus, in God. Hy is 'n lewendige, almagtige, allerheilige, alomteenwoordige God. En ons kan nie, jy kan nie, ek kan nie, die politieke leiers kan nie, die regerings, die partye kan nie, maar ons God kan. En dit waar jy moet hoop spreek. Ek bedoel, daar was 'n man soos Paulus wat die Christene vervolg het en Stefanus het dood goedgekeur het, en God vat daai man binne 3 dae, gaan verander God daai persoon in die boek Handelinge tot voordeel van sy koninkryk. Hy vat 'n man soos Paulus binne 3 dae, gaan maak hom een van die grootste apostels in die Bybel. My liewe broer en suster, wat kan die Here vir ons president doen, vir enige politieke leier of enige persoon, wit, bruin en swart in ons land en ons wêreld? Ons weet wat God kan doen. Maar as jy hom piep klein maak en jy gee vir Satan meer eer en erkenning as wat hy ooit in sy lewe moet ontvang, dan is jy deel van die probleem. Met alle respek gesê, ek sê vandag vir jou, vertrou vir God onvoorwaardelik, maar begin seën en vrede spreek en voorspoed en vrug. Moenie deel van die probleem word nie. Moenie deel, as iemand my haat omdat ek wit is, of hy wil my nie kos gee nie, of hy vervloek my en sê my sleg, en hy omdat ek wit is of ek Afrikaans praat, en hy kan nie vergewe nie, en is kwaad vir geld en reg in eie hande neem, het ek nog steeds 'n keuse of ek daai tipe persone kos gee. Verstaan jy, weet jy wat doen ek met so 'n persoon? Ek bid vir hom. Want die Bybel sê die Christus, die seun van God, die Messias, Immanuel, God by ons, het vir ons kom leer. Jy moet jou vyande lief hê soos jouself. Seën die wat jou vervloek, bid vir die wat jou vervolg. Ek sit daai persoon voor die Here, ek spreek hom vry. Matteus 6, 14, 15 sê die Here, as jy ander mense nie kan vergewe nie, kan God jou nie vergewe nie. So, 'n persoon wat jou vervloek in jou hart en jou kwaad vir geld en wat nie vir jou kos wil gee nie, wat nie vir jou werk wil gee nie, wat jou nie die sonlig skyn oor jou wat ook teenwoordig is in jou land nie, wie is binne daai persoon? Is Jesus binne hom of is Satan in hom? Satan is in hom. En dit waar God wil hê ons moet ophou melk drink in ons geloof en begin vleis eet in ons geloof. Baie van ons manne lyk soos bulle. Ons het hierdie paar arms en ons is die meneer, ons ry die grootste karre in die huis en ons is die meneer. Maar weet jy wat, in gees as jy 'n klein babatjie en jy drink nog melk, dan kan jy nie met vleis voed en voer nie, want jy sal dit nog nie kan verteer nie. En dit is waar God wil hê ons moet begin groei. Verstaan jy? En ophou melk drink in ons geloof en begin vleis eet in ons geloof en begin nie deel raak van die probleem nie, maar begin die positiewe in die negatiewe sien. Want terwyl ons negatief en dood praat, terwyl ons saam in die gat val, is ons deel van die probleem in hierdie land. En gee ons vir Satan meer eer en erkenning as wat hy moet ontvang, en deur jou uitsprake gee hom meer regte, meer regte, meer regte. En dis hoekom baie van ons nie verstaan hoekom al hierdie moorde, hoekom al hierdie verkrachtings, hoekom al hierdie haat, hoekom al hierdie verdrukkings. Nou weet jy wat, ons hanteer dit nie reg nie. Veral as jy jouself vir Christus, as jy ateïs is of jy glo nie in Jesus Christus, kan ek nog sê ja, staan een kant. Maar weet jy wat, as jy vandag 'n Christen is, hierdie wêreld sê vir ons dat 80% van hierdie land is Christene. As jy vandag jou hand opsteek en jy sê ek is 'n Christen, en jy gaan so aan, wil ek vandag vir jou sê, jy is deel van die probleem. En ek wil regtig
Nie vinger wys en dink ek is geestelik of moedig of beter as jy. Ek wil jou vandag aanbeveel om regtig hard te gaan werk in aan jou verhouding met God. 'N Bietjie huiswerk te doen. Terug te beweeg op God se vlak en deur God se oë na die wêreld te kyk. Dit gaan nie oor Koert se opinie nie. Dit gaan nie oor jou opinie of oor Satan se opinie. Alles gaan oor God se opinie. Maar jy kan hom of so klein maak of jy kan hom massief en groot maak wat hy is en jy kan positiwiteit en seënspreek en sê Here, ek kan nie, maar ek weet jy kan. My hoop is in Jesus Christus gegrond en gevestig in Jesus Christus se naam. Jy sien my liewe broer en suster, jy kan deel wees van die verkenners wat Moses en Aaron uitgestuur het wat die probleem was. Verstaan jy, hulle kon net negatief en dood sien. Waar jy deel kan wees van ander mense wat ook die positiewe in as sien en sê, weet jy wat, vandag lyk dit donker, maar weet jy wat, môreoggend, my God weet hoe lyk dit môre. Hy weet klaar lyk dit oor 'n week, oor 'n maand. Hy weet tot wanneer Jesus Christus kom. Is dit nie awesome nie? Is dit nie, weet jy wat nie, en ek gaan my vertrou nie in mense stel in politieke partye en die kode. Weet jy wat, ek gaan my vertrou in die Here stel en ek gaan doen wat Jesus Christus my kom leer het. Ek gaan autoriteit en gesag vat in Jesus Christus en hom baie belang. Jy sien my liewe broer en suster, jy kan enige persoon in beheer van hierdie land sit op die oomblik as ons kyk wat rondom ons aangaan. Vertel jy of hy wit brein of swart is, of hy 'n Christen is, of hy 'n ander geloof is, of hy 'n ander kleurvel kultuur. Op die oomblik is die wêreld so de mekaar, nie net in Suid-Afrika, ons sien hoe gaan dit in Amerika ook. In baie ander lande gaan dit ook so. Maar ek praat vandag uit Suid-Afrika uit. Ek kyk na Suid-Afrika deur my oë. En ek wil vandag vir jou sê, ons mense kan nie, ons is nie meer gelukkig met mekaar nie. Daar jy vertel jy daar's soveel hoe kan ek sê verdeeldheid dat jy daar's ons is met niks meer tevrede nie. En ek sê vandag vir jou, jy kan enige politieke party binne die parlement sit in beheer van hierdie land. Jy kan die grootste Christen tans in hierdie land kan jy beheers dit van hierdie land. Daar sal altyd mense wees wat kla. Daar sal altyd mense wees wat negatief is. Daar sal altyd slim janne wees. Daar sal altyd mense wees wat jy absoluut nooit kan tevrede stel nie. Nie eers Jesus Christus kon dit doen nie, my liewe broer en suster. Hy's gekruisig. Hoekom? Omdat hy die waarheid gepraat het deur wie? Deur sy eie mense. En dit wat ek wil vandag vir jou sê, daar's baie goed wat my regering doen of wat ons regering hier buite doen wat ek ook nie saamstem nie. Verstaan jy my waarheid te sê, verstaan jy, ek stem absoluut, dat so, hele klomp dwaase besluite wat hulle maak. Maar weet jy wat, ek het 'n keuse, of ek deel raak van die probleem, en of ek bid vir hulle, en of ek bid vir die Here, ek bid vir die val van hierdie anti-Christus regering, wat die hemelse God gelykstel met aardse gode, wat allerhande sondes goed praat, soos abortie, wat niks anders as moord is nie. Jy sien, jy mag nie iemand gaan doodskiet of sy keel afsny nie, in hierdie land volgens wet, maar jy mag daarom 'n abortie gaan doen. Hoe belaglik wil jy wees? Ons mense is so blind en doof en ons lewe maar net elke dag op elkeen almal een vir almal vir een. Ons gaan net aan, solank dit jou raak is jy alright. Verstaan jy? Ons sien hoe word alles wat sleg is goed gepraat. Sondes wat in God se oë gruwel is word goedgekeur en goed gepraat. Ons sien al hierdie afgodsdienste en valse geloof in ons land. Jy gaan God nie so dien nie, nooit. Nooit jy gaan God nie so dien nie. Maar ek het 'n keuse of ek dag en nag my regering sleg sê, want ek weet waar's die ware probleem. Die probleem is in gees en nie in vlees nie. Ons ware vyand is in gees en nie in vlees nie. So dit gaan oor hoe jy dit hanteer. Ek het 'n keuse of ek alles sleg sê, negatief vervloek en sleg sê en beskinder, of ek het 'n keuse om op my gebedskamer in te gaan en te bid. Here vergewe hulle want hulle weet nie wat hulle doen nie. Maar ek bid dat U kragtig sal intree want my hoop is op U gefokus. Jy sien my liewe broer en suster, veral as jy 'n Christen is en jy wil graag hemel toe gaan, dan moet jy die Bybel kan gehoorsaam. Jy moet die Bybel kan gehoorsaam. Die woord sê wat help dit jy noem my Here, Here? Jy gehoorsaam nie my woord nie. Dit is hoe die woord van God werk. Jy moet dit in praktyk in jou lewe kan neersit. So ek wil vandag sê jy kan enige politieke party, enige geloofpersoon kan jy daai parlement sit. Ons lewe in tye wat niemand mekaar mee kan gelukkig maak. Kyk hoe gaan dit in Amerika. As hulle nie 'n sin kry nie, dan brand hulle die plek af. Kyk hoe gaan dit in Suid-Afrika. As hulle nie 'n sin kry nie, dan brand hulle die plek af. En elke tweede persoon is deesdae 'n leier en 'n meneer en 'n god en hy wat hy spreek, verstaan jy hulle sal hierdie hele land afbrand om te kan kry wat hulle wil hê. Dis die tye waarin ons lewe, my liewe broer en suster. Ek wil vandag vir jou sê volg die riglyne van die woord. Skus, ek wil nie te lank op een ding hamer nie. God waarsku elkeen van ons vandag. Luister baie mooi. Luister mooi.
Hy waarsku elke van ons, onthou, jou woorde dra baie, baie krag. Dis die boodskap wat vandag uitkom. Die Here wil vir jou wys. Uit sy woord het vandag, as jy sê jy's 'n Christen, of jy doen die pastoor, leraar, priester, profeet is, of jy 'n broer en 'n suster en nie, 'n gewone Christen kind van God is, by God is ons gelyk. Luister mooi, die Here wil vandag vir jou wys hoeveel krag daar in jou woorde is, want jy ontvang dieselfde Heilige Gees wat mense soos Moses ontvang het en Elia en Elisa en al daai, jy ontvang presies dieselfde Heilige Gees. Dis hoekom Jesus Christus gekom het, so die Heilige Gees oor die wêreld kon uitgestort geword het. En as jy sê jy glo in die Seun van God Jesus Christus, jy glo dat hy deur die Maagd Maria gebore is, hy's God se kind. Jesus Christus is deur God se ons Vader in die hemel verwek deur die Maagd Maria. As jy dit glo, jy glo wat hy aan die kruis gedoen het, op die derde dag opgestaan, opgevaar hemel toe. Hy sit aan die regterhand van God, hy het in die dood uit op. As jy dit met jou mond bely, met jou hart glo, net jy die ewige lewe, jy ontvang die Heilige Gees, dieselfde Heilige Gees wat almal ontvang het, al die profete en konings en almal. En jy word deel van die een liggaam van Christus, 1 Korintiërs 12 vers 12 tot 31. Die Here wil deur my spreek vandag na jou toe. Hoor gou hoeveel krag is daar in jou woorde. As jy vandag jou hand opsteek en jy sê, Koert, ek het die Heilige Gees ontvang, ek gaan hemel toe. Hoor, die Here gee 3 voorbeelde vanoggend wat die Here wil hê ek moet met jou deel. Die eerste voorbeeld, Jesus vervloek die vyeboom. Baie, baie belangrik. Daar het hy klaar die Heilige Gees ontvang, nê? Ek lees die skrifte vir jou. Matteus 21 vers 18 tot 22. Vroeg die môre op pad terug stad toe, het Jesus honger gekry. Toe hy alleen staan 'n vyeboom langs die pad sien, gaan hy daarheen, maar hy het niks anders as blare daaraan gekry nie. Hy sê toe vir die boom, jy sal in der ewigheid nooit weer vrugte dra nie. En die vyeboom het dadelik verdroog. Toe die disippels dit sien, was hulle verbaas en het hulle gevra, hoe het die vyeboom dan so skielik verdroog? Daarom antwoord Jesus hulle, dit verseker ek julle, as julle geloof het en nie twyfel nie, sal julle kan doen wat ek aan die vyeboom gedoen het. Meer nog, julle sal vir hierdie berg kan sê, lig jou op en val in die see, en dit sal gebeur. As julle glo, sal julle alles ontvang wat julle in die gebed vra. Alright, daarin, dis die eerste voor wat die Here vir jou wys, hoeveel krag is daar in woorde, want Jesus en ek en jy ontvang presies dieselfde Heilige Gees wat Jesus ontvang het. Vertel jy, die Gees wat Jesus uit die dood het laat opwek, dis die Gees wat in my en jou woon. As jy jou hand opsteek en jy sê jy's 'n Christen en jy's op pad hemel toe, kyk hoeveel krag is daar in woorde. Kyk, kom ons gaan verder aan. Toe gee die Here vir my nog 'n voorbeeld. Joshua vervloek Jericho. Alright, Joshua 6 vers 26. Kyk, daar spreek Joshua die vloek uit. Joshua het destyd plegtig verklaar, die Here sal die man straf wat die stad Jericho probeer herbou. Dit sal hom sy oudste seun kos as hy die fondament lê en sy jongste as hy die poortdeure hang. Alright, dit wat hy daar gespreek het, het presies so gebeur in 1 Koning 16 vers 34. Ek lees dit vir julle. In daardie tyd het Geel, skuis tog, van Bethel die stad Jericho opgebou. Toe hy die fondamente daarvan gelê het, het sy oudste seun Abiram gesterf. En toe hy die poortdeure gehang het, het sy jongste seun Gebib gesterf. Dit was in ooreenstemming met die vervloeking wat die Here, dis God homself uit die hemel uit, deur Joshua seun van Nun uitgespreek het. Sien, hy het ook die Heilige Gees ontvang en God het deur hom gespreek. Dis baie belangrik dat jy verstaan hoeveel krag is daar in jou woorde. Verstaan jy, want as jy elke tweede ou vervloek wat op die pad ry en jy vervloek die land, is jy deel van die probleem en jou woorde dra krag. En dis hoekom ons in die gemors sit wat jy tans hier buite kan sien. Daar is baie sonde wat verantwoordelik is vir wat jy ervaar en beleef hier buite, maar ook woorde dra baie, baie krag. Verstaan jy, as jy deel is van daai probleem, as jy deel van hoekom die land lyk soos dit lyk, al is jy 'n Christen, jy het baie krag in jou woorde. Dan nog 'n voorbeeld wat die Here gee, is Elisa vervloek die kinders wat hom spot. Alright, ek lees dit vir julle. 2 Konings 2 vers 23 tot 25. Elisa is daarvandaan op pad na Bethel toe. Terwyl hy op pad was daarna toe, het 'n klomp klein seentjies uit die stad gekom en hom gespot. Hoor op kaalkop, hoor op kaalkop. Hy het omgedraai, hulle aangekyk en hulle vervloek in die naam van die Here. 2 beer het uit die bos gekom en 42 van die kinders verskeer.
Van Bethel af is Elisa na Karmelberg toe en daarvan daar na Samaria toe. Verstaan jy hoeveel krag daar is in jou woorde? Jy ontvang precies die heilige, dieselfde Heilige Gees. En dis hoekom, weet jy wat, ons raak partyke deel van die probleem. En dit wat die Here wil vandag vir jou sê, jy sal moet begin verantwoordelikheid vat vir jou uitsprake. Veral as jy 'n Christen en jy sê jy die Heilige Gees ontvang, geen om wie jy is, of jy dooie pastoor, leraar, priester, profeet, jy moet begin verantwoordelikheid vat vir die uitsprake wat ons maak. Dis vir die Here verskriklik baie belangrik. Onthou, die Here sê in sy woord, Spreuke 18:21, dat lewe en dood is in die mag van die tong. Die wat lief is om te praat, sal die gevolg dra. So lewe en dood, dit is hoeveel krag daar in jou woorde is. Jy kan 'n vrugteboom plant met mooi vrugte en blare, of jy kan 'n doringboom plant vol dorings en takke. Wat doen jy met jou woorde? Of het nou sosiale netwerke is, hier buiten, ons weet, hier is baie platform wat mense hulle gedagtes met mekaar deel. Verstaan, ons weet hoe gaan dit daarop, dit is nie baie mooi om dit te sien wat daarop gepraat word nie. En ons weet ook, onthou net, ons deel een land met goddelose mense, met atheïste, met satanisme, sataniste hier buiten kan. En baie mense wat valse platforms gebruik om mense af te kraak, vir alles wat by Christenskap kom. As jy oor Christenskap praat of 'n Bybelvers, moet jy weet, die vuur is, jy gaan aanvallen, ervaring beleef, want Satan manifesteer deur mense. Hy val jy nie net geestelik aan, hy kan deur mense aanval. En dis wat ek ervaring beleef, veral op die platforms hier buiten kan. Baie belangrik, so dit wat jy uitspreek, jy hoor partyke sê, mag daai ou frak in hel, daai ou wat iemand vermoor het of iemand verkrag het, dan hoor jy die uitsprake, mag daai ou frekken haal, mag hy nooit in die hel uitkom. Weet jy wat, jy kom hier achter wat uit jou woorde uitgespreek word, en ek weet, allemaal is die Christene nie, maar ons moet ding voor ons praat, ons moet ding voor ons optree. Baie belangrik, onthou die Here sê in sy woord, God verhoor die gebed van 'n sondaar, hy verhoor die gebed van 'n regverdige. Dit sê vir jou, dat God maak skeiding, hy luister nie na sondaars nie, hy luister na regverdige, iemand wat respect het vir sy woord, en die Bybel uitleef. As jy sê Jesus Christus lewe binnen jou, moet jy Jesus kan uitleef. As jy sê vir my, jy het God sy Heilige Gees ontvang, moet jy heilig kan lewe. Verstaan, jy die Heilige Gees ontvang, God wil nie saam met jou rondslaap en vloek en dwelings gebruik en dronk en afgodsdienst beoefen en homoseksualiteit en mense verkrag en vermoor en besteel en dood. Maar nee, verstaan, met God sy Heilige Gees, God wil, jy moet een voorbeeld stel as directe verteenwoordiger van Godse Koninkryk. Verstaan jy wat ek probeer sê? So nog een skrifwoord wat die Here vir jou gee, is Matteus 12 vers 36 en 37. Dit sê ek vir julle, dis Jesus wat daar praat, van elke ligsinnige woord wat die mens sê, sal hulle rekenskap moet gee op die oordeelsdag. Luister mooi wat Jesus hier sê. Op grond van jou eie woorde sal jy vrygespreek of veroordeel word. Wat 'n kragtige tweeskrif in die Bybel. Verstaan jy hoeveel krag is daar in jou woorde? Jy kan of deel wees van die oplossing, of jy kan deel wees van die probleem, en jy moet begin huiswerk doen. Maak nie saak hoe mense jou seer maak, jy maak nie saak hoe hulle jou aanval, maak nie saak wat om jou gebeur, en jy het nie reg as Christenkind van God om negatief dood en vervloeking te spreek of reg in eie hande te neem nie. Jy moet volgens Jesus Christus se riglyne in die Bybel wandel, en die riglyne is hard en duidelik. Jy moet jou vyande lief hê soos jouself, seën die wat jou vervloek, bid vir die wat jou vervolg. Stil bly is ook 'n antwoord, baie baie belangrik. Alright. Ons lees ook in Deuteronomium 28, as jy jou Bybel gaan lees, sal jy kan lees, as jy jou tyd vat, jy kan dit op jou eie gaan doen. Maar Moses, ons weet allemaal dat Moses was die spreekbuis van Godse kinders gewees. In die boek Deuteronomium is hy die een wat die praatwerk doen. Hy het namens God 'n boodskap oorgedra aan die mense van aan die Jode. Verstaan jy, hy het vir mense gesê, God praat deur hom, wanneer seën God te land, en wanneer vervloek God te land. So God het hom net as 'n spreekbuis gebruik, die Heilige Gees was in Moses, en God het die spreek, en God het vir hulle gesê, wanneer seën ek 'n land, en wanneer vervloek ek 'n land. Verstaan jy, en dit is vandag nog op toepassing van ieder en elk van ons. Gaan lees Deuteronomium 28, dan kyk jy hoe lyk ons land. Alright, dan sal jy sien, wanneer seën God te land, en dan gaan sê jy, wanneer vervloek God te land, en hoe sal een land wat vervloek is, hoe sal hy lyk? Dan gaan kyk jy na Suid-Afrika,
Oké, okay, dan zet je Zuid-Afrika op Deuteronomium 28 neer. Dan gaan kyk jy, dit wat God gesprek het deur sy profeet Moses, het precies so uitgewerk. En vandag nog gebeur het met elke land wat God verwerk. Elke land, God is gister, vandag, morgen altijd diezelfde. Baie, baie belangrijk. So as jy tyd het na hierdie leerstelling, vat Zuid-Afrika en sit om op Deuteronomium 28 neer. Of jy boer is, wat jy ook al is, een pa van kinders is, of jy besigheid is, of jy net een lid van ons land is, een landsgenoot van jy, gaan lees dit, en kyk jy, hoe lyk dit hier buitenkant. Daar is nie skrif wat vir my harder praat, as Deuteronomium 28, as ek kyk na Suid-Afrika nie, en ander lande ook, jy kan na enige Afrika land, kyk na enige oorseese land, gaan sit Deuteronomium daar neer, as hulle God in die kas wil bær, as hulle meer as welkom, maar dan moet jy die prijs betaal, en dit is wat ons sien, wat hier buitentans gebeur. Baie belangrik, die Here sê ook in Spreuke 6, hoe belangrik is uitsprake vir die Here. Luister hierso, Spreuke 6 vers 16 tot 19 sê die Here, ek lees het vir julle. Die Here haat 6 dinge. Daar is 7 waarvan hy 'n askie het. 'N askie, weet jy hoe lyk dit as God 'n askie vir iets het? Waarvoor hy askie het? O wat straal van hoogmoed, dit is as jy hoogmoedig is, dit is ook die rede hoekom Satan en sy bose magte uit die hemel uitgewerp, want hulle het hoogmoedig geraak, hulle wou nie onder God se knie, gesag knie gebuig het, toe Vader uit die hemel uitgewerp. God hou nie van hoogmoed nie, die me, myself, eie ek en trots. As jy dink jy is een meneer hier buiten, en jy maak besluit, en jy loop een pad sonder God, dan is jy, maar net so Satan, want Satan wil self God wees, hy het sy eie kop gevolg. Ok, so o wat straal van hoogmoed, een tong wat lieg, as hy, dit wys jou, dis iets wat God haat, hande wat met bloed bevlek is, gedagtes wat met komplotte besig is, voete wat net een koers ken, die van die kwaad, en dan een getuie wat lieg, en iemand wat risie stook tussen broers. Verstaan jy, dit is vir my duidelik dat God hou nie van een tong wat lieg nie. Verstaan jy, wat wie is die vader van die leen? Satan, ons weet het, verstaan, die Bybel waarsku ons daarvoor. So baie belangrik, dit weer is vir my belangrik, dat jy moet besef hoeveel kracht is daar in woorde, dis hoekom ek hierdie ver vir jou neersit. Nou, luister baie mooi, wat is die definisie? Wat is die definisie van 'n vervloeking? Van vervloeking, alright, kom ek lees het vir julle. Vervloeking is woorde wat uitgespreek word, wat gelaai is met bonatuurlike kracht, en wat veroorsaak dat negatiewe dinge met mense kan gebeur of mense kan tref. Even een land, verstaan jy, even een bevolkingsgroep, vervloeking, sy uitwerking kan selfs in nageslagte tref. En ek sê dit vir julle, ek lees dit vir julle, sodat julle kan verstaan wat 'n krag is daar met woorde. Alright, baie baie belangrik. Jy sal ook lees in Deuteronomium 17 vers 12 sê die woord, die man wat nie luister nie, en so die regter en die priester wat diens lewer in die heiligdom van die Here jou God, met minagting behandel, moet doodgemaak word, jy moet die soort verkeerde ding uit Israel uitroei. Weet jy my liewe broer en sister, hier is baie gesalfdes van die Here wat wel opgeroep is, wat in ons kerke spreek, en profete. As ek nou een voorbeeld kan gee, oom Angus Baggin, wat opgeroep is deur God, hy het homself nie opgeroep, God het hom opgeroep. En ons weet, vooral wanneer die manne bijeenkomst by mekaar roep, of bid in 'n sekere kanaal, of op 'n stadium bijeenkomst probeer reël, dan sien ons hoe mense die man vervloek, en sleg sê en beskinder. En ek wil vandag vir jou sê, maak nie saak hoe jy voel oor hom Angus Baggin nie. As hy dan verkeerd is, hoekom praat jy so as jy 'n Christen is? Jy verstaan nie die oordeel wat jy oor jouself bring. Hier lees ons in Deuteronomium 17 vers 12, dat dit 'n sonde is wat tot die dood lei, as jy gesalfde kind van God met minagting behandel. 2 of 3 getuies staaf en bevestig dit, het hulle jou dood gegooi met klippe in die Bybelse tyd voor Jesus Christus gekom het. Vandag gooi jy nie dood met klippe nie, daar is vir jou genade. Maar toe jy die sonde doen, as jy by voorbeeld van 'n gesalfde kind van God, soos om Angus Baggin sleg praat, hy is geroep deur God, as jy hom bijvoorbeeld beledig en met minagting behandel, sleg sê en vervloek, dan maak jy deur oop vir Satan, nie net om jou aan te val nie, maar om siel en gees deel van jou liggaam te word. En so is daar baie ander gesalfde kinders van die Here ook hier buite. Baie van hulle was gesalfdes of is gesalfdes, maar hulle tot 'n val gekom, wat Satan hulle tot 'n val gebring het. Vertel jy, dit is nie almal is net sleg nie,
Maar jy moet pas op vir wat jy van mense sê hier buitekant. Veral as dit by God se gesaafdes kom. Ek sê altyd stil bly is ook 'n antwoord. Ons moenie met minagting praat hier die oordeel, straf en vergelding kom God toe. En weet jy wat, as ek 'n probleem met 'n broer het, dan leer die woord vir my wat om te doen. Matteus 18 vers 15 tot 17 sê die woord, as jy 'n probleem het met jou broer, julle wat almal slegs en beskinder en vervloek of 'n voorbeeld om angers lê, klim in jou kar en gaan na hom toe of vlieg 'n vliegtuig. Verstaan jy, die woord sê, gaan na jou broer toe en praat met hom. As hy nie wil hoor nie, vat 2 of 3 getuies saam met jou. As hy nie wil hoor nie, vat die gemeente, vat hom na die gemeente toe. As hy nog steeds nie wil hoor, behandel hom as 'n heiden, as 'n tollenaar. Maar dan moet jy jou huiswerk doen. Verstaan jy, want jy gaan pak slaag kry as God daai man opgeroep het en jy dink jy is reg en jy is eintlik verkeerd, dan maak jy die lewe vir jouself baie moeiliker en jy raak deel van die probleem. Jou uitsprake veroorsaak dat Satan deel word van jou siel en gees. En ons mense moet begin oppas. En ons moet ons hart oopmaak en sê, Here, die oordeel, straf en vergelding kom jou toe. Stuur my. Verstaan jy, as ek 'n probleem met iemand het, gaan ek na hom toe en ek praat met hom. Ek hoef dit nie oor Facebook of oor WhatsApp om te verneder. Hy sê daar om homself te verdedig nie. Eksodus 23:1, Levitikus 19:16 sê die Here vir jou, jy mag nie skinder nie. Want as skinder jy van 'n persoon as jy van hom praat en hy sê daar om homself te verdedig nie. Verstaan jy, God hou nie daarvan nie. So as jy 'n probleem het met iemand, bel hom of ry na hom toe, vlieg na hom toe en gaan sorteer die probleem. Jy moenie net jou ore uitleen aan wat op YouTube en al hierdie goed gesê word nie. Gaan net by die persoon toe self. Maar baie belangrik, jy moet ook met die Here kan praat. As jy die Here vra, Here, om Megan Pag en sy gesaafde kind van God en jy kan waarlik in jou gees en jou hart met God praat, sal jy jou antwoord kry. Ek sê nou. En as hy 'n probleem is, as daar 'n probleem met hom is, bly dit nog steeds my werk om hom nie te vervloek en sleg te sê, te beskinder en my rug op hom te draai nie. My werk is om hom te gaan help en te bedien en hom terug te bring op God se pad. Want die woord sê 1 Korintiërs 12 vers 12 tot 31, ons is deel van die een liggaam van Christus. 'n Geestelike liggaam en die gees is die arm. Die hand kan nie die voet verwerp en die oor ook nie die neus nie. 1 Korintiërs 12 vers 26 sê die Here, as een dit lei almal saam. So om te vervloek en sleg te sê, te beskinder en te verneder, gaan nie die probleem beter maak nie. Jy trap eintlik op die liggaam van Christus. Dit raak jou dan as jy 'n Christen is. As jy dan 'n Christen is, moet jy mos nou vir ons wys hoe tree 'n Christen op. Pas op vir uitsprake. Pas op wat jy uitspreek. Pas op die beeld wat jy uitstraal, want jy gee jouself op die einde van die dag weg. As iemand sit en 'n ander ou slegs en beskinder en verneder voor my, dan kyk ek na sy vrugte en eintlik openbaar hy homself aan my. Verstaan jy, wat 'n boom word aan sy vrugte geken. Dan lê die probleem by jou en nie by daai persoon nie. En so die Here ons geleer om geestelik na alles deur sy oë te kyk en nie vleeslik nie. Verstaan jy, baie mense dink hulle is reg, maar hulle is nie reg nie. Omdat hulle na ander mense luister en hulle self, hulle luister nie na die stem van die Heilige Gees. Hulle dink hulle is reg. Hulle dink hulle is op die regte pad, maar hulle is nie. En dis hoekom die Woord sê nie almal wat vir my sê Here, Here sal in die koninkryk van God kom nie, maar net hy wat die wil van God doen. Verstaan, dit is baie belangrik dat jy jou Here ken, dat jy jou saligmaker, jou verlosser ken. Jy moet met hom 'n gemeenskaplike verhouding hê, met hom kan praat. My skape sal die herder se stem kan hoor. Dis belangrik dat dit wat jy sê, dit wat jy doen, die manier hoe jy optree, dat ek Jesus Christus in jou lewe kan neersit. Dit sê ja nee, daai is 'n kind van God. Die manier hoe hy ander mense hanteer en van ander mense praat, sê vir my dat die lig in hom lewe. Ek sien vir koning Jesus Christus en hy is besorg as 'n man, 'n gesaafde soos om Angus Bag en fout te maak, is dit ons werk om hom op te tel. Nie te verstoot die mandaat te trek aan die koninkryk van God en brood te breek of hy luister of nie, wanneer God die opdrag gee, baie baie belangrik. Alraai, jy kom agter hoeveel krag is daar in woorde. Jy kan ook bid elke dag vir die Here. Psalms 141 sê die Here, wat jy ook kan bid, sit en wag vir my mond, Here. Hou tog wag oor wat ek sê. Vra vir die Here om jou te help. Here, sit en wag vir my mond, knoop my tong, dat ek net sal spreek wat van jou afkom. In Jesus Christus aan, vra die Here om jou te help daarmee. Baie baie belangrik. Nou, 'n paar skrifte wat die Here vir my gee wat hy graag wil hê ek moet met julle deel is Romeine 12 vers 14. Hoor wat staan daar. Seën julle vervolgers. Dis wat die Here sê, waar word jy vervolg? Nee, Koert, ek word deur my man vervolg in die howe. Nee, weet jy wat, ek word deur my familie vervolg of deur my kinders. Ek word vervolg deur my regering, deur 'n ander bevolkingsgroep of party. Wat sê die Here vir jou? Ek word vervolg op Facebook of op hierdie ander sosiale netwerke. Hoe sê die Here moet jy dit hanteer? As jy jou hand opsteek en sê Here, ek is 'n Christen, hoe moet jy dit hanteer? Romeine 12 vers 14. Seën julle vervolgers. Ja, seën hulle, moet hulle nie vervloek nie.
Die riglyn is daar. Jakobus 1, skus ek moet 'n bietjie water drink. Skus toe. Jakobus 1 vers 26 sê die Here, as iemand dink hy is godsdienstig, maar hy hou nie sy tong in toom nie, bedrieg hy homself. Sy godsdienst is waardeloos. Weet jy my liewe broer en suster, is dit nie verskriklik nie? Om miskien jou moontlik vandag na hierdie video en voice note te luister en besef, maar weet jy wat, ek maak skade. Ek is deel van die probleem. En volgens hierdie woord, Jakobus 1 vers 26, is my godsdienst, my geloof waardeloos. Verstaan jy hoeveel krag is in woorde? Jy hoef nie deel van die probleem te wees nie. Jy kan uitstaan, stil bly, soek 'n antwoord. Jesus het nie elke keer probeer 'n woord terugsê nie. Jy veel sê as hy op die linkerwang slaan, hou die regterwang. Hy het ons geleer om die minste te wees. Wil jy eers staan in God se koninkryk, dan moet jy bereid wees om ander te kan dien. Jy moet nederig wees, sagmoedig, jy moet bereid wees om voete te was. Verstaan jy, moet die minste wees. Oorwin die kwaad met wat? Met die liefde. Verstaan jy? Oorwin die kwaad met die goeie, met die liefde hier buite. Nie kwaad vir geld en reg in eie hande neem en haat en wraak en weet jy wat, jy het my nou hier geslaan, nou slaan ek jou nou, jy gooi my met 'n klip, ek gooi met 'n baksteen, dan gooi jou, daai ou jou weer terug met 'n rots, dan vat jy weer klippe, gooi terug, terwyl twee mense die hele tyd klippe gooi, gaan niemand ophou nie, daai klippe, hy gaan nie die hele tyd genoeg klippe hê om jou terug te gooi, maar daar is een waar jy om nou toelaat dat hy nou sy dinge doen en klaar, vir God sê, Here, die oordeelstraf en vergelding kom jou toe, gaan God die lyn trek, hy gaan die lyn trek. En hoe wil jy sê, baie mense dink God bestaan nie, hy is nie in beheer, ek kom ek vertel vandag vir jy, hy is in beheer. Elke persoon wat in ons land vermoor word, en verkrag word, en besteel word, en verdruk word, elke dag wat daar korrupsie en diefstal, wat hierdie land al meer en meer in die afgrond in bestuur word, God sien het raak. En ek sê vandag vir jy, ek vrees die dag, wat God sy vinger gaan vat en 'n lyn trek binnen Suid-Afrika, hoor wat ek vandag vir jy sê, want daar gaan die poppe dans, soos hulle sê, daar gaan die poppe dans, en weet jy wat God geef vir allemaal ons, van ons genoeg tyd, genoeg genade, genoeg barmhartigheid, 2 Petrus 3, 9, hy stel nie sy beloftes uit, hy wil hy allemaal moet bekeer, laat niemand verlore gaan nie, maar ons het nie ore nie, verstaan jy, ons sit die kerkbanke vol op 'n Sondag, of ons sit voor ons televisies op 'n Sondag, en dit wat ons daar sê, dit wat ons daar luister, dit wat die preke, wat hoeveel geestelike leiers praat, dit gaan ons nie, ons sit dit nie op ons lewens neer in daad, wanneer ons uitbeweeg, ons praat allerhande goed met God in ons kamers, as ons by die deure uitstap en by die hekke, as ons twee verskillende mense, en ons is deel van die probleem, Christen kinders staan uit, my liewe broer en sister, hemelse kinders staan uit, bo wereldse mense, en dit is ook vandag vir jou oor sê, hanteer het reg, pas op wat jy met jou mond spreek, jy kan deel raak van die probleem, baie vinnig, hier is nog een waarskuwing wat God vir julle gee oor uitsprake, Kolossense 3 vers 8 tot 10, maar nou moet julle al hierdie dinge laat staan, woede, haat, nait en gevloek, vuil taal mag daar nie uit jou mond uitkom nie, en moet nie vir mekaar lieg nie, julle het met die ou, die sondige mens en sy gewoontes gebreek en leef nou die lewe van die nuwe mens, wat al hoe meer vernuwe word na die beeld van sy skepper, van sy skepper en tot die volle kennis van God. Dis nie lekker, die Here hou nie, as jy 'n nuwe mens is in Christus Jesus, dan lieg jy nie en jy, hoe kan ek sê, en jy vloek jy hele dag, vertel, ek weet van baie Christen wat sê, dis Christen, moet jy hoor hoe praat hulle, die Vader weet, hulle kan nie een sin sê sonder om te vloek jy, en 'n boom word aan sy vrugte ken, dit wys vir my, dis die rooi ligte wat vir my wys, maar weet jy wat, jy is siek, jy is geestelik siek, jy is 'n hypocrit, want die een kant sê jy is 'n Christen, en die ander kant maak jy skade, deur dit wat jy spreek, en die vertoonvenster van, dit is hoe die Heilige Gees lyk wat binnen jou lewe. Jy kan nie God so dien nie, my liewe broer en suster. Jy moet hard werk en jy moet gaan self ondersoek doen. Bekeer, erken, bely en distansieer van alle sondes in jou lewe, dat jy in suiwerheid en heiligheid voor God staan, witter as sneeu gewas, alles tot lof en verheerliking van sy heilige naam. Nog 'n skrif wat die Here gee, is Jakobus 3 vers 5, in vers 9 tot 12, ek gaan dit vir julle lees, dit gaan alles oor die beheersing van die tong, julle moet gaan die skrif luister, lees, die julle hoofstuk, dit is eintlik 'n fantastiese hoofstuk, maar ek lees die drie, vier verse wat die Here vir my gesê het om vir julle te lees, of op my hart gedruk het, so is die tong ook maar 'n klein lichaamsdeeltjie, nee, jou tong is baie klein, en toch, het dit baie groot mag, dit het groot mag,
Een klein vuurtje kan een groot bos aan die brand steek. Met die tong loof ons die Heer en die Vader. En met die tong vloek ons die mense wat als die beeld van God gemaakt is. Hoeveel van julle wat vandaag naar my luister is so? Op een Sondag loof en prijs ons die Heer. Is net prijs en worship. Ons is net hierdeur. Ons is Christene toe. Ons is op pad hemel toe. Ons eet ons koekies, koeksister. Drink ons kopie koffie. Ons is op pad hemel toe. Maar weet jy wat, as jy in jou kar daar klim, die volgende week, die hele week, as een ou voor jou inry, of een zwart taxi is, of een zwart man, of een wit man, of een ou loop voor jou in, of hy maak jou kwaad by die werk, of dinge gaan nie lekker nie, dan vervloek jy en sê mense sleg uit die mond uit. Dieselfde mond kan die brakwater en varswater, en jy hoor wat sê die woord, as jy uit dieselfde mond kom lof en vloek. My broer, so moet het nie wees nie. Een fontein laat toch nie uit dieselfde oog vars en brak water opborrel nie. Een vyeboom, my broers, kan toch nie olywe dra en of een drywe vye, excuse me, ek wil net daai ver wees. Een vyeboom, my broers, kan toch nie olywe dra nie of een drywe stok nie vye nie. Een braakfontein kan mos nie vars water gee nie. Verstaan wat die Here probeer sê, dat jou mond is die fontein. Wat kom uit jou mond in? Jy kan ons die varswater en brakwater laat uitgaan nie. En dit is jou tekens. Baie mense die Heilige Gees ontvang. Baie mense is lief vir die Here, maar daar, ek sê altyd nie, almal is net sleg nie. Maar partykeer sien jy aan die bome, die vrugte wat hulle dra, sien jy nie, maar luister jy, hoe praat hy ou? Hy sê, is 'n Christen aan die kant, ek het geen twyfel, hy is lief vir die Here, hy die Heilige Gees ontvang, en hy wil hemel toe gaan, maar kyk hoe gaan hy hier aan? Dit sê vir my, daar is groot probleme daar. Verstaan jy, ek kyk om in vlees en gees, 'n boom word aan sy vrugte geken. Dit wat die Here hier probeer sê, dat die woord moet by die daad kom. Verstaan jy, as jy sê, is 'n Christen, moet jy dit kan uitleef. Jakobus 2 vers 14 tot 26. Geloof gaan gepaard met daad, en daad gaan gepaard met geloof. Jy vir my sê, is 'n Christen, wil ek het aan jou daade sien. Verstaan jy, help jy sê vir my, is 'n Christen, en jy bly in voorhewe seks, en homoseksualiteit, en jy is bezig met afgodsdienste, soos vrymesserij, en broederbonders, en satanisme, en die oproep van voorvadergeestere, dan is daar een probleem met jou. Jy is geestelik siek, jy is een hypocrit. En dit wat belangrik is, ons moet begin die feit op die tafel, help ons praat hier met mekaar en draai nie, want elke keer wanneer jy hierdie land vervloek, en sleg sê, mense verneder in die regering, en die president, en die politieke partye en leier, terwyl jy hulle vervloek en sleg sê, jy deel van die probleem, en dit raak my, as 'n Christen kind van God in hierdie land, en dis hoekom dit my werk is, om hierdie boodskap vandag na jou toe te bring. My liewe broer en suster, dink voor jy praat, dink voor jy optree. Nou, ek het die wonderlike voorreg vandag, ek het die wonderlike voorreg om vir julle te wys, 'n voorbeeld te gee, van as ons bevryding doen, hoe word uitsprake bely. Dit is vir my wonderlik, dit is vir my absolute voorreg om vandag vir jou te wys, as ons bevryding doen hier buite met mense, as ons net kyk na die afdeling van uitsprake, hoe word dit bely, ek gaan dit met julle deel. Luister mooi, ek sal byvoorbeeld sê, Vader, ek kom in die kostbare naam van ons Here Jesus Christus, wat die weg, die waarheid en die lewe is, en ek bring vandag al my uitsprake na u toe, oor wit, bruin en swart mense, want u is die God wat alles en almal geskaap het. Vader, die woord sê Spreuke 18:21, lewe en dood is in die mag van die tong. Die woord sê Matteus 12 vers 36 en 37, dat vir elke ligsinnige woord gaan ons moet rekenskap gee op die dag van oordeel. Deur my eie woorde sal ek vrygespreek of veroordeel word. Here, ek bring vandag elke negatieve uitspraak wat ek gespreek het hier buite kan, sit ek vandag voor u voete neer. Ek bely vandag elke vloek wat ek uit my mond uit gespreek het, sit ek vandag voor u voete neer. Here, ek bely enige vuil taal wat ek uit my mond uit gespreek het, sit ek vandag voor u voete neer. Here, ek bely al my kinderstories. Die woord sê in Exodus 23 en Levitikus 19:16, ons mag nie skinder nie. Here, ek sit al my uitsprake vandag voor die voete neer, en ek pleit by u vir genade. Ek bely ook enige leens, enige waarsêry wat ek gespreek het, of daar waar ek in die naam van Jesus gepraat het, sonder dat u my toestemming gegee het. Ek bely ook enige valse profesie wat ek uitgespreek het, of selfs daar waar ek myself vervloek het. Alle uitsprake sit ek voor die voete neer. Vader, ek bely daar waar ek mense seer gemaak het met my tong, of waar ek na ander mense se leens geluister het, dit aanvaar het en oorvertel het, ek sit die uitsprake voor die voete neer. Here, ek sit ook elk daar waar ek 'n eed of 'n belofte gemaak het teenoor u,
en teenoor myself en teenoor my medemens, en het nooit nagekom het nie, sit ek al die uitsprake vandag voor die voete neer, en ek pleit by u vir vergifnis, vir genade vir die uitsprake. Vader, as dit u wil is, trek ek die woorde onvoorwaardelik terug in Jesus Christus se kostbare naam, en ek seën al die mense, wit, bruin en swart, met die volle vrug van die Heilige Gees, met herlewing van die Christelike geloof binne hulle harte. Ek bid dit in Jesus Christus se kostbare naam. Amen. Verstaan julle hoe word bevrydig? As ons net kyk na die uitsprake, dit is hoe dit bely word. Verstaan, dit is wat outomaties gebeur. As iemand op my pad kom en ons gaan in daai afdeling in, is dit hoe hy dit bid of hy of sy dit bid. Dit is belangrik dat elke aspek voor die Here sit gepleit vir genade, en verstaan wat ek nou vir julle verduidelik het. Maar dit is baie belangrik dat jy die hele bevryding deur gaan. Jy moet weet waar die wortel probleme in jou lewe lê. Verstaan, partykeer ek sê altyd, jy weet, partykeer kyk 'n ou pornografie, partykeer is hy verslaaf of hy is besig met dobbel of met dwelms. Dis alles net slegte vrugte aan 'n persoon se boom. Verstaan, dit is vir my is dit sy takke van 'n groot wortelprobleem in 'n persoon se lewe. Maar deel van die bevryding is natuurlik jou uitsprake. Ons sien hoeveel mag en krag is daar in woorde. Dis hoekom ons juis in hierdie kanaal, wat die Here my geleer het om in hierdie kanaal te werk tydens die bevryding, baie baie belangrik. Dan wil ek vir julle ook wys wat ek vandag vir julle wil leer, hoe werk die Here ook wat vervloeking aanbetref. Baie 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 belangrik. Ek wil vir julle 'n voorbeeld gee hoe ek byvoorbeeld bid elke dag van my lewe oor vervloeking. Hier's baie mense hier buitekant wat vervloek, wat my vervloek, wat my bediening vervloek, wat my Christenskap, wat my God vervloek, en wat my vrou en my kinders vervloek. En ek wil graag vandag vir julle 'n voorbeeld gee hoe hanteer ek dit. Baie baie belangrik. Ek sal vir die Here sê: Vader, ek kom in die kostbare naam van ons Here Jesus Christus. Here, U ken al my vyande hier buite. U weet van elke vervloeking in die mond van my vyande uit, oor myself, oor my vrou, my kinders, oor my gesondheid, my finansies, oor alles wat U my geseën het. Here, U weet van elke vervloeking in die mond van my vyande uit, oor my huwelik. Verstaan jy? U weet van, Vader, U weet van elke vervloeking in die mond van my vyande uit, oor my gesondheid. Verstaan, soms kry ek aanvalle, soms my kop, Here, soms my nek, soms my laar rug, soms my arms, soms my maag, soms my bors, soms my tande, Here, selfs my geslagsdele, Here. Vader, U is die God volgens die woord van God, wat hemel en aarde geskaap het, U die mens geskaap uit stof uit. Here, U is die God wat seën en spier, vleis en been aan mekaar vasweef. En ek staan op die beloftes van die woord, 1 Petrus 2:24, dat deur Jesus se wond aan die kruis is ons genees. Vader, ek weet U die mag om op die troonstoel te sit. U die scepter in die hand en wat U besluit staan vas. Vader, ek weet as U spreek, as sidder die hemelliggame hier buite, ek vra vir U om my te kom help, my vrou, my kinders te kom help, die aanslagte wat op ons geloof word, op ons gesondheid, Here. U kan geestelik genees, U kan vleeslik genees, U kan verstandelik genees. En ek bid vandag in Jesus Christus se naam dat U wil, U perfekte wil in my lewe sal geskied, en dat ek U sal loof, eer en prys in goeie en in slegte tye in Jesus Christus se naam. Here, U ken die monde van my vyande hier buite, onder wit, bruin en swart. U weet van elke vervloeking in die mond van my vyande, oor my bediening, Vader, oor al my geestelike gawes en oor my geestelike gawes, my salwing, my bediening. Here, U weet van elke vervloeking in die mond van my vyande uit oor die voorreg om U stem hard en duidelik te kan hoor. U weet van elke vervloeking in die mond van my vyande oor my bediening, oor staan op vir Jesus en oor elke woord van waarheid wat op Facebook en WhatsApp en Instagram en YouTube uitgespreek word hier buite. Here, ek bid dat U perfekte wil oor staan op vir Jesus sal geskied. Nie Koert se wil nie, nie Satan se wil nie, geen ander mense wil nie. Van my kant af spreek ek net lewe, seën en voorspoed oor staan op vir Jesus uit. Maar ek bid dat U perfekte wil daaroor sal geskied. Here, U is die God wat die voete stuur. U is die God wat die harte van mense ontvanklik maak. U is die God wat mense oortuig. En ek bid deur die krag van die Heilige Gees, bid ek, Here, dat U perfekte wil en plan in elke persoon, elke siel se lewe sal geskied in Jesus Christus se naam. Here, U weet van elke vervloeking in die mond van my vyande hier buitekant, oor staan op vir Jesus se finansies, om te kan uitreik aan my medemens hier buite, onder wit, bruin en swart, maar alles volgens U perfekte wil en tyd. Here, U weet van elke vervloeking in die mond van my vyande, oor my gesin, oor my familie, my broers en susters, ma's en pa's, skoonouers, skoonfamilies, al ons kinders,
hulle eggenote, Here, U weet van elke vervloeking uit die mond van my vyand hier buitekant, Here, oor elke boetie en sissie van my, Here Jesus Christus, wat deel vorm van die een liggaam van Christus. U is die skepper van hemel en aarde. U weet van elke vervloeking in die mond van my vyande uit hier buitekant, oor die see en alles daar in die land en alles op die hemel, alles daar bo. U weet van elke vervloeking in die mond van my vyande oor die Bybel, Here, oor U woord, U koninkryk en oor U self. Vader, die woord sê U is die eerste, die laaste, die begin en die einde, die Alfa en Omega, die leeu van Juda. Die woord leer vir ons dat U sien, hoor en weet alles. Maar die woord sê in Spreuke 26:2, so voel verby my gevlieg kom, so sal 'n vloek verby my gevlieg kom, my nie tref, as ek dit nie verdien nie. En ek bid vandag vir oorwinning, vir verlossing, vir bonatuurlike deurbraak oor my vyand hier buite en oor elke pijl wat uit hulle mond uit op my afgevuur word. My gebed tot U in Jesus Christus se naam is dat U perfekte wil in my lewe sal geskied, ook in die een liggaam van Christus se wil, my boeties en sissies in die een liggaam van Christus, en dat Jesus Christus bo alles daardeur verheerlik sal word. Ek bid vandag en ek vra in Jesus Christus se naam dat U die monde van my vyande sal swaai, Here, dat in plaas wat hulle my vervloek, dat hulle my sal seën, soos in die geval van Balak wat vir Bileam gekry het om die volk Israel te vervloek, het U gekom, iets sy tong geswaai, in plaas dat hy Israel vervloek het, het hy Israel geseën. En ek bid vandag en ek vra, Here, as dit U wil is, dat U die monde van my vyande hier buite kan sal swaai, dat in plaas wat hulle my vervloek, dat hulle my onvoorwaardelik sal seën in elke afdeling van my lewe. Ek bid dit alles in Jesus Christus, en dan mag U perfekte, perfekte wil geskied, nie Koert se wil nie, nie Satan se wil nie, nie ander mense se wil nie, mag U perfekte wil in my lewe geskied, in my gesin en familie, my boeties en sissies in die een liggaam van God, mag U perfekte wil geskied in Jesus Christus se naam. Amen. Sien my liewe broer en suster, daar is maniere hoe jy 'n situasie hanteer. En ek wil vandag vir jou aanbeveel om regtig huiswerk te gaan doen en deur God se oë na hierdie wêreld te begin kyk. En as jy foute gemaak het vandag, uit te reik en te sê, ek soek hulp. Ek wil my lewe reg kry. Ek wil vir mense wys hoe lyk Jesus Christus. Ek wil vir mense wys hoe lyk God se koninkryk. Ek wil die lig vir die wêreld wees. Ek wil my lamp laat volmaak. Ek wil die sout wees wat irriteer. Ek wil 'n spreekbuis wees vir die allerheilige God, die almagtige Vader. Ek wil 'n verskil maak hier buite, nie net in my eie lewe, my gesin en my familie nie, maar tussen volke en nasies, wil ek 'n verskil maak. Ek wil 'n hand uitreik, en die wat my vervloek en sleg sê en haat, wil ek voorbid, vergewe hulle my God, want hulle weet nie wat hulle doen nie. Maar ek gaan doen, want die Christus, die Jesus, die Messias, die Seun van God, Immanuel, God by ons, my kom leer het. Ek spreek hulle vry, Here, almal wat my vervloek en sleg sê, van my president tot sy party, sy regering, van in enige kultuurgroep, wit, bruin en swart. My liewe broer en suster, as ons mekaar vergewe, doen jy dit onvoorwaardelik met mond en hart, soos Jesus Christus ons kom leer het aan die kruis. Jy moet ander mense onvoorwaardelik lief hê, soos Jesus Christus ons lief het. Jy moet 'n ander persoon, ander mense onvoorwaardelik kan vergewe, soos Jesus Christus jou ook vergewe het. Dit help jy na 2, 3 maande of 4 maande, gaan ruk jy ou gebakte pere daar so uit die 80, 70 jare uit nie. Jy vergewe persoon of jy los dit, klaar, jy kan nie, maar luister jy, ek vergewe maar, nee my liewe broer en suster, Jesus Christus het nie so vergewe nie. As 'n vrou op my pad kom, en sy is verkragt deur 'n oom of 'n boetie of 'n neef of 'n oupa, en sy het kies of sy daai persoon vergewe, en na ek haar bedien het, geestelik en vleeslik van alles verduidelik het, en sy het kies of sy daai persoon vergewe, onvoorwaardelik met mond en hart. Maar dit beteken as hy daai persoon onvoorwaardelik vergewe, wat sy weet, maar Satan het daai persoon gebruik as vesting om sy vuil werk te doen. As hy dit verstaan, as hy dit inneem, as hy vergewe daai persoon, en sy daai keuse om dit te doen, dit beteken nie sy kry haar maagdelikheid terug nie, maar sy word verlos en vrygemaak van die kettings wat Satan aan haar vasgebind is. En al wat sy doen, die oordeel, straf en vergelding op God, toe sy vat daai probleem en sy gee dit in die hand van God, en God sal met daai persoon deel. Maar ons moet dit begin uitleef. Dit wat die Bybel vir jou sê, nie wat Koert sê wat ander mense, die Bybel sê vir jou, Matteus 16:14-15, as jy ander mense nie kan vergewe nie, kan God jou nie vergewe nie. Nou as jy vandag 'n Christen is, jy steek jou hand op en jy sê, Koert, ek is 'n Christen en ek wil graag hemel toe gaan, of ek is op pad hemel toe. Hoeveel keer moet ons mekaar kan vergewe? Selfs 70 × 7 moet ons ander mense kan vergewe wat Jesus Christus ons kom leer. Weet jy hoe kort hy dit gesê?
Want hy het geweet die probleem is in gees en nie in vlees nie. Ons probleem is in gees, my liewe boetie en sussie. So as jy deel is van die probleme wat dag en nag, weet jy wat, as iets verkeerd gaan in hierdie land, dan is dit daai swart mense en ek haat hulle en ek wil nie saam met hulle lewe nie. Ek is moe vir hulle. Hulle kan absoluut niks oppas nie. Ek wil nie daai een kant vir my 'n plek gaan bou, 'n muur om my bou en wegkruip daai ander kant. As jy daai tipe persoon wil ek vandag vir jou sê, jy beklei die verkeerde vyand. En jy vervloek in der werklikheid God se skepping werk omdat jy as 'n Christen dit verkeerd hanteer. Daai mense, almal wat 'n boom word aan sy vrugte geken, as hy steel en hy bedrog en hy verkrag en hy moor en hy wies binne in hom. Satan is binne in hom. My liewe broer en suster, die ons Christenskap is so afgewater. Die Bybel is doodgepreek, doodgepraat. Daar's geen krag in ons geloof nie. En dit waar die probleme lê. Ons sit in speelkerk week in en week uit en ons kom nie by die job uit nie. En ons sien nie die geestelike aspekte raak nie. En hoe meer jy vervloek en skinder en sleg sê en negatief praat om braais, wanneer jy braai alles sleg praat en negatief, is jy deel van die probleem. My liewe broer en suster, ek kan nie vir jou sê wat om te doen nie. Maar as alles so negatief en sleg is en jy is finansieel wel af, gaan dan maar na 'n ander land toe. Gaan soek ander weivelde. Maar bly eerder net bly stil. Want terwyl jy alles sleg sê, verneder en vervloek, is jy deel van die probleem. Met alle respek gesê, ek praat hier, as jy nie 'n Christen is nie, 'n ateëis of iets anders, dan kan ek nog verstaan. Maar as jy jou hande opsteek en sê ek is 'n Christen en ek is nie bang om my mond oop te maak nie en om dit te wys nie, dan moet ek dit in jou lewe kan sien. Ek wil regtig vandag vir jou sê, vat hierdie vermaning, hierdie woord, hierdie leerstelling vandag en plant hom in jou hart vas en gaan doen huiswerk. My hand is uitgereik vir elkeen wat hulp soek. Ek was ook daar. Julle wil my nie voor 2013 ken het, ek was 'n probleemkind. Ek het enige persoon met die volle mag, enige rasse aanslag met die volle mag van die tong teruggeantwoord. Ek was betrokke by regse groepe en partye. Ek het ander mense gehaat. En op enige dag het my God almal geskaap. En weet jy wat? Juist by so 'n vergadering wat ek was, by so 'n vergadering waar regse mense bymekaar is wat ander mense haat, al ander velkleure haat. Toe ek aan daai plek uitstap, het God my oë oopgemaak. Toe leer die Here, hou op kyk in tunnelvisie. Die Here sê vir my, kyk deur my oë. Ek het alles geskape. As jy 'n boom hier buite sien, wil jy dit aanvaar. God het elke boom geskape. Moerbeibome, doringbome en 'n denneboom. Dit wil jy glo. God het honde geskape. Wat 'n honde kry? Wit, bruin, swart honde, lang honde, vet honde, maar honde. En so het God die mens geskape. God is 'n unieke God. Hy het ons almal geskape. Hy het ons almal geskape. Hy is die skepper van jou. Hy het ons vir Satan geskape. En dis hoekom hou op vleeslikheid. Kyk gees. 'N Boom word aan sy vrugte geken. Ek ken goeie swart mense, maar ek ken ook slegte swart mense. Ek ken goeie brein mense, maar ken ook slegte brein mense. Ek ken goeie wit mense, maar ken ek slegte wit mense. Maar hoe hanteer ek slegte mense? Ek bid vir hulle. Vergewe hulle my God, want hulle weet nie wat hulle doen nie. Ek bid vir die val van die vyand in hulle lewens en ek bid dat hulle siele gered sal word in Jesus Christus se naam. Here, maak hulle ontvanklik. Oortuig hulle deur die krag van die Heilige Gees. Ek bid dit in Jesus Christus se naam. Amen. Here, die woord sê ek moet my vyande lief hê soos myself. Sien die wat jou vervloek, bid vir die wat jou vervolg. Ek doen dit. Want ek weet U is die mag, U die mag in die hand om enige persoon soos Paulus binne sekondes te verander tot voordeel van U koninkryk. Die Here vat 'n man soos Paulus binne 3 dae gemaak hom een van die grootste apostels in die Bybel. Ons moet met daai hoop kan lewe. Ons moet God kan vertrou met ons hele hart, ons hele siel, ons hele verstand met al ons krag. Dat die Here sal deurkom vir ons wat glo in sy naam. Dis tyd dat ons opstaan. Jou kruis dra. Ek kan nie jou kruis daai dra klaar my kruis is swaar. Tel jou eie kruis op. En vat die Bybel en sit hom in jou lewe neer. En gaan maak 'n verskil hier buite. Bid saam vir ons land. Bid vir ons president, bid vir ons verskillende kultuurgroepe, bid vir elke persoon wat deur God geskape is, bid vir hulle. Ons kan nie, maar God kan. Nie die polisie, nie die weermag, nie 'n politieke party of 'n ikoon of 'n leier nie. Net God en God alleen kan hierdie land verander. En ek, Koert Jordaan, wat 'n Christen is, wat my hand opsteek, sit my geloof in Jesus Christus en in hom alleen. En ek luister wat hy vir my sê. Jy sien, jy kan na jouself luister, jy kan na ander mense luister, of jy kan saam met my hande vat en sê, weet jy wat, ons sit nie op 'n lekker plek in hierdie land nie.
Of jy witbrein of zwart is, ons is baie Christen, ons sit hier op een lekke plek, ons land is siek. Klaar, die mensdom is geestelijk siek. Jy kan of jou vertrouwen op mense stel en wapens en politie en weermacht en al die groot kanone wat dink hulle is God. Of jy kan saam my handen vat en sê, weet jy wat, daar is een tyd vir stil bly. Daar is een tyd wat ons moet luister wat God vir ons sê. En ons moet die Bybel begin gehoorsaam, ons moet begin by sondebelydenis. Begin om te bekeer, erken belyd, distansieer van alle sondes in jou lewe. Gaan vir bevryding, dat jy siel, gees en vlees gesuiwer word, witter as sneeu gewas. Die beloftes is daar, 2 Korintiërs 7 vers 1. Die beloftes is daar vir my en vir jou, om geestelik en vleeslik gesuiwer te word. Gryp dan na, die bloed van die lam is elke dag daar. Elke dag is die krag van God daar om jou verlos en vry te word. Jy het nie 'n verskoning as jy jou kop neersit op hierdie aarde en jy is dood, dat jy die tydelike met die ewigheid verruil het, en jy draai om en sê, maar Here, ek het nie geweet nie. Hier is baie mense wat praat, hier is baie mense wat sê, bekeer, kom ons draai terug na God, kom ons soek ons hulp by die Here. Nie soos 'n dwaas, in jouself vertroue stel en in wapens en gewere en, ach Vader, ek sê vandag vir julle, God kan hierdie hele land binnen sekondes op hulle knieën sit. Hoor wat ek sê, as ek vir jou sê, ek vrees die dag, is dit 'n eerbiedige vrees, dat God sy hand so gaan trek en sê, nou is daar genoeg mense vermoor, of het in 'n plakkerskamp is, en of het op die Kaapse vlaktes is, of het met abortie is, of het met oorlog is, of het in 'n dorp of 'n stad of op 'n plaas is. Nooit, maar nooit, ooit kan hierdie regering omdraai en sê, ons het nie 'n kans gehad nie. Elke van ons, as God hy lijn gaan trek, in die woord van God, in hierdie land sy vinger gaan trek, wil ek vandag vir jou sê, jy moet hoop, en ek vertrou, en ek bid elke dag, pleit ek by God vir genade, en ek kan vandag vir jou sê, as jy jouself op die verkeerde kant bevind, het jy moeilikheid, jy het absoluut groot moeilikheid. Mag die Here ons allemaal genadig wees. Here, ek bid, en ek pleit by u, vergewe allemaal, vergewe ons, Here, ons lewe so ver van U af weg. Ons het U so teleurgestel, Here. Almagtige God, ons het nie antwoorde nie. Die wêreld lê stikkend om ons, Suid-Afrika lê stikkend, hoeveel ander lande lê stikkend. Ons sit soos Job op sak en as. Waar ons kyk is mense geestelik siek, daar is soveel liefdeloosheid en onverdraagsaamheid en haat tussen mekaar. My God, ek wil huil, ek wil huil, ek wil huil as ek kyk uit die wêreld. Vergewe ons. Vergewe ons, Here. En kom help ons. Kom help ons, asseblief, Here. Sit U wag voor ons mond, knoop ons tong, laat ons net sal spreek wat van U afkom. U sê self in die woord, U sal ons die kop maak en nie die stert. U sal ons bo sit en nie onder nie. U sal ons eerst en nie laaste. U sal ons wat uitleen en nie hoef te leen nie. As ek kyk na Deuteronomium 28, kan ek verstaan. Hoekom sit ons waar ons sit? Vergewe almal van ons, wit, bruin, swart, man, vrou, kind, in hierdie land, in hierdie wêreld. Asseblief, Here, die woord sê, U is ryk aan barmhartigheid, groote genade, niks maar niks kan ons van die liefde van God skei nie. Asseblief, Here, kom eis op wat aan U behoort. Maak hierdie harte van mense ontvanklik, oortuig U hulle deur die krag van die Heilige Gees. Ek bid dit in Jesus Christus se naam. Amen. Dankie broer en suster vir elkeen van julle wat my ondersteun, wat vir my lief is, wat vir my bid, en dankie vir die voorreg om hierdie woord met julle te kan gaan deel. Gaan doen self ondersoek, gaan teken bord toe, gaan doen huiswerk in Jesus Christus se kosbare naam. Tot ons weer gesels, mag die Here se onbeperkte guns, seën en genade oor elkeen van julle spoel in Jesus Christus se naam. Mag die lewendige almagtige God, alomteenwoordige God, bo alles deur hierdie leerstelling verheerlik word in Jesus Christus se kosbare naam. Amen. Amen.